.22 is wat Savage vervaardig, is net zo accuraat en betrouwbaar soos al die andere gewere wat uit hulle stal kom. Die Mark II se loop word ook op die button pull metode vervaardig en het ook een accu-trigger wat die afvuur van elke skoot meer precies maak. Ons het al verskeie kere oor Savage producten in video's gepraat en gaan dit nou nie weer doen nie. Ons gaan liever met die geweer skiet en dan kan julle self besluit of dit accuraat genoeg is. Nou ja, daar het ons dit. Drie verskillende groeperings deur drie verskillende skits. En die kleinste groepering op 50 meter is 4 mm. Al hierdie groeperings is met Fiogi ammunisie geskiet. Net om te demonstreer dat 'n .22 nooit onderskat moet word nie, het ons 4 5 liter waterbottels op 20 meter geplaas en het ook met die Fiogi 40 grain solide koel wat die loop teen 1049 voet per sekonde verlaat geskiet. Die penetrasie was verbasend. Dit het dwars deur drie bottels gegaan en ons het die koekie in die kant van die vierde bottel gekry met 'n gewigretensie van 96%. Daar is plek in elke jagter se geweerkluis vir 'n .22 en alhoewel dit onwettig is om met hom te jag, het daar al groot goed vir hom geval. Onthou, dit bly 'n vuurwapen en nie 'n speelding nie. Moet nooit hierdie klein patroontjie onderskat nie. Koop die Februarie uitgawe van Wildland om die volledige artikel oor die Savage .22 te lees.